So ons praat vanoggend en soos ek reeds gesê het, hierdie is seker een van die belangrikste boodskappe wat ek kan bring. En as ek net een oor het om te preek, sal ek waarskynlik iets soos hierdie ene preek. En julle sal nou oor hoekom. So ons praat oor Jesus Christus, ons Here en ons God, en ons praat daaroor as 'n ononderhandelbare en julle sal nou het ons die boks puzzle oopgemaak, die legkaart en al die stukkies lê op die tafel en nou moet ons al die stukkies bymekaar kry. Maar as ons klaar is, gaan jy die hele prentjie sien. So jy moet diep asemhaal. Hou gou diep asem en jy moet wakker bly tot aan die einde. Okay, gaan jy probeer? Ek gaan dit nie lank maak nie as jy beloof jy gaan wakker bly. Okay, nou dit gesê, waarom praat ons oor Jesus as 'n ononderhandelbare? Kyk saam met my na hierdie verse. Wel, wanneer ons Paulus lees en hierdie is net een vers van baie, lyk dit of Paulus gedink het die boodskap rondom Jesus was totaal en al ononderhandelbaar. Hy sê in 1 Korintiërs 2 vers 2, ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie, as oor Jesus as die Christus, en wel oor hom as die gekruisigde. Met ander woorde, Paulus het gesê, ek wy my lewe toe, om met julle te praat oor een ding, en dis oor Jesus Christus. Ek wil met julle oor niks anders praat nie. En ek wil met julle praat oor Jesus Christus se kruisiging, natuurlik oor sy opstanding, oor sy oorwinning oor die dood, oor sy hemelvaart, dat hy in die regterhand van God sit, dat hy gaan terugkom, maar die boodskap, die hele evangelie rondom Jesus. So kom ons kleer dit verder in. Nog 'n rede hoekom ons kyk na Jesus as die totale ononderhandelbare vir ons geloof, is Jesus eis van ons dit. Jesus eis van my en jou om totaal en al toegewyd aan hom te lewe. Matteus 10 vers 38 maak Jesus dit baie duidelik. Hy sê, hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Nou, ek wil net gou hê, julle moet dink, wie van die dames het 'n kruisie in jou ore of om jou nek? Steek gou op die hande. Dat sê baie, want dit is mooi, nee? Dit is mooi. Dis 'n deel van ons geloof. Ons sit kruise oral in ons huis, of wie van julle het ten minste 'n kruis by jou huis? Ok, nou ek spot altyd as ek het sê, wie van julle het 'n elektriese stoel by julle huis? Nee. Oh, dis vreemd, jy het 'n kruis by jou huis. Wie van julle het 'n galg in jou tuin? Ek wil net gaan sien. 'n Galg. Ok, jy het nie sulke goed nie, en jy sal waarskynlik nooit, asseblief, moenie sulke goed, moenie galgies om jou nek dra, of ek weet nie wat, elektriese stoele om jou nek dra, asseblief, moenie dit begin doen nie. Maar die ekwivalent van jou kruis, is precies dit, in hulle tyd. As jy met 'n kruis om jou nek geloop het, sal hulle gedink het, jy is baie vreemd, jy kort 'n sielkundige, jy moet ernstige berading kry, want dit is wat dit was. Dit was 'n moordwapen. En ons dra dit omdat dit 'n simbool is van ons geloof. Ons dra dit omdat dit 'n simbool is en naby in ons hart lê. Nou, ons is nie katoliek nie, maar ons doen dit omdat dit ons herinner aan die Here Jesus. Nou, Jesus sê, as ek en jy nie bereid is om ons kruis op te neem, en as ons nou daai in gedagte hou, dit beteken, iewers langs die pad gaan ons moet doodgaan vir onsself, vir wat ek dink vir my lekker, vir my belangrik en vir my goed is, en ek gaan Jesus se leefstyl moet aanneem en agter hom aanloop. En dis wat Jesus hier sê, wat dit beteken om aan hom toegewy te wees. En hy sê, as ek en jy nie bereid is om daai prys te betaal nie, kan ons nie kom nie. Amper asof Jesus sê, luister, ons het 'n half en half 'n one size fits all tipe benadering tot die evangelie, en dis mooi om almal hier te kry. Maar ons moet vir mekaar hier sê, jy kan nie die Here dien op jou terme nie. Ek kan nie die Here dien op my terme nie. Ons moet dit doen op sy terme. So, die Vader bevestig wie Jesus is, die Vader bevestig dat Jesus totale ononderhandelbare is. Op die berg van verheerliking, lees ons in Matteus 17 vers 5, dit is my geliefde seun, oor Jesus, oor wie ek my verheug, luister na hom. So die Vader bevestig wie Jesus is. En dan, laastens, sê Jesus van homself ook, en hy sê in Johannes 14 vers 6, hy sê, ek is die weg, en die waarheid in die lewe, niemand. Sê gou niemand? Niemand. Sê gou hard niemand? Niemand. Niemand kan na die Vader toe kom behalwe deur my nie. Nou, ons gaan nou weer oor daai vers praat, maar ek wil net gehad het julle moet sien, net uit hierdie vier verse raak dit duidelik, dat Jesus is nie net die middelpunt van ons geloof nie, Jesus is nie net 'n weg nie,
Hy is die weg en hy is die enigste weg en dis die enigste manier hoe ons gered kan word en ons gaan meer oor dit praat in vanoggend se boodskap. Nou met dit in gedagte, ek wil Johannes 20 vers 26 tot 29 lees, net vinnig vir julle sê wat het hier gebeur. Jesus is gekruisig, hy het gesterf en sy liggaam is skoon veld. Niemand kry sy liggaam nie. Daar's 'n paar getuies van 'n paar vrouens wat gesê het, ons het Jesus se liggaam gesien. Ag nee, Jesus se liggaam. Ons het Jesus gesien in lewende lywe en van die disippels was die mekaar soos wat het gebeur? Ek bedoel as ek by jou kom en die polisie kom by jou en hulle sê, hoor jy, hierdie familielid van jou is dood, hy's klaar, hy's poegaai en die volgende me kom van jou familielid en sê, "Raai wat ek gisteraand gesien?" Dan gaan jy dink hy sien spooke, nê? En dis wat hulle dink. En dit staan ook daar, hulle het gedink hulle het 'n spook gesien. En hulle het met die disippels het by mekaar gekom en op 'n stadium was die disippels nie almal by mekaar nie en Jesus verskyn aan hulle en dit was hierdie opgewondenheid. Jy, die Here leef, ons is so bly, maar Thomas was nie daar nie. Thomas was nie daar nie en julle ken die storie van ongelowige Thomas en dis presies hierdie storie waar Thomas gesê het, luister. As ek nie my vinger in sy hande kan steek en my hand in sy sy kan steek en dit self sien, self beleef dat die Here werklik lewe nie, weier ek dit om te glo. Ek kan dink en julle, ek verstaan Thomas. Ek oordeel Thomas nie. Om die waarheid te sê, as ek Thomas was, het ek dieselfde gevoel. Julle ouens is besig om koekoes te raak, hoor? Julle ouens is besig om koekoes te raak. Hierdie ding dat julle nou almal sê, ek bedoel, ek weet dooie mense bly dood as 'n reël. Jesus is dood, kom oor dit. En hy het hierdie dinge gesê en die volgende oomblik terwyl hulle weer bymekaar is gebeur hierdie. Lees saam met my. 8 dae later was Jesus en sy disippels weer bymekaar. En Thomas, die een wat nie wou glo nie, was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Nou voordat ons verder gaan, beleef daai oomblik. Beleef daai oomblik. Jy's Thomas, jy kan dit nie glo dat Jesus lewe nie. Jy weet die deure is gesluit. Kan ek julle sê hoekom is die deure gesluit? Hoekom sluit jy die deure? Jy's Suid-Afrika, kom julle verstaan dit, want ons is bang. Ok, so, hulle was ook bang, want hulle was bang, die Romeine kom soek hulle en kom, want nou Jesus se liggaam is weg, en almal dink, hulle het gesteel, ek bedoel, dit is 'n crazy tyd, hulle weet nie wat om te dink nie, hulle kry weg, hulle word valslik beskuldig, en nou loop hierdie rumors rond, dat Jesus lewe, en so die deur is gesê, en Jesus verskyn tussen hulle, sê, vrede vir julle. Kan jy die vrede op daai oomblik beleef, hier is die heerlikheid van die Here Jesus by ons. Kan jy voel, dink jouself in, al jou bekommernisse, al jou besware, alles wat Jesus gesê het hy is, besef jy op daai oomblik is waar. En jy vertrek vol die heerlikheid van God. En jy besef, maar hy is waarlik wie hy sê hy is. Hy is God. Maar net jy moet vir 'n oomblik beleef, dat net die heerlikheid van God in daai kamer hang, soos, en dit hier laat hang. Nou sê hy verder. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande. Bring jou hand en steek hom in my sy en moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie en tog glo. Wie van julle het al Jesus gesien met jou oë? Hierdie vers sê, gelukkig is jy, omdat jy glo, al het jy Jesus nie gesien. Gelukkig is jy, geseend is jy, omdat jy vashou aan die Here Jesus. Jy en ek is meer geseend as hulle, want ons het ons geloof en ons vertroue in Jesus gesit, al sien ons hom nie, ons glo tog. Sê 'n bietjie amen toe. Amen. Ok, nou. Wie is Jesus? En dis waarop ek wil stilstaan in vanoggend se boodskap. En ek wil jou nie, ek wil jou wys. Ek wil jou wys hoekom Jesus vir ons so ononderhandelbaar is. En ek wil met vanoggend se boodskap jou uitdaag dat as jy nog nooit 'n oorgawe gemaak het aan die Here Jesus nie, dat jy dit vanoggend sal doen. En as jou geloof flou geraak het en lou geraak het en koud geraak het, dat jy vanoggend weer sal opstaan en sê, ek wil 'n vars en 'n nuwe oorgawe maak. Ek wil vir hierdie Here lewe. En ek hoop so die Here kom vul jou hart, soos wat daai kamer gevul het met God se heerlikheid, dat jy net sal sê, ek kan nie anders as om uit te jubel en te sê, my Here en my God. Sê gou saam met my, Jesus, my Here en my God. Sê dit saam met my, Jesus, my Here
en my God. So, ons kyk na wie Jesus is. Nou, kom ek sê net gou-gou, daar's nie genoeg tyd in hierdie preek om elke aspek en elke naam van Jesus hier op te roep nie. So, ek hou by die hoofthema's. Is dit reg met julle? Jy kan die res gaan doen, Johannes praat Jesus van die weg, al die ek is gesegdes. Ek kan 'n hele boekie daar skryf en dalk sal ek nog. Maar ek gaan nie in alles dit ingaan nie. Ek gaan net by die hoofstroom bly en by die hooftitels. Is julle reg hiervoor? Is julle wakker? Is julle penne gereed? Let julle op, hier gaan ons. Nommer 1, wie is Jesus? Jesus is die Seun van God. Jesus is die Seun van God. Matteus 3 vers 17, en dit was met Jesus se doop. Die vers wat ek nou aangehaal het, was met Jesus se verheerliking op die berg. Nou soos by Jesus se doop, dis vroeër gewees, en ons sien toe Jesus gedoop is en toe uit die water uitkom, toe daal daar die Heilige Gees soos 'n duif op hom neer, om God se seën op hom te sit, om te wys God erken hom, en toe kom die stem ook, en dis die Vader wat uit die hemel uit praat, dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. Waar is die ouers hierso? Onthou jy daai dag toe jou kind eerste gekom het? Of jou kind het iets goed gedoen en jy's so trots? Wie van julle onthou daai oomblik wat jy so trots is op jou kind? Jy's so bly, jy's so dankbaar, jy's so opgewonde en dis wat God die Vader sê oor sy seun. Ek is trots op my seun omdat hy bereid is om vir die mense te gaan sterf in hulle plek. Ek is opgewonde, ek is bly. Die Vader is bly oor sy seun en ek wil hê jy moet hoor dat deur die Here Jesus is die Vader bly oor my en jou ook. Dis hoekom God bly is oor Jesus. Hy's bly oor Jesus omdat hy bereid is om in jou en in my plek aan die kruis te sterf om ons te red. Kan jy hoor dat God se blydskap het direk verband met jou en met my omdat hy ons wil red. God is bly oor wat Jesus doen omdat hy lief is vir ons. En dis die ding wat ons moet verstaan. So, eerste ding wat ek en jy hier moet verstaan is Jesus, God is eerste Jesus se Vader. Hy is eerste Jesus se Vader, maar deur die Here Jesus ken ons hom as Vader. En dit lees ons in Johannes 8 vers 19, wat Jesus sê, hy sê vir die fariseërs, julle ken my nie, en julle ken ook nie die Vader nie, as julle my geken het, sal julle ook die Vader geken het. Jesus kom wys vir my en vir jou wie die Vader is. Wie van julle sit hier en sê, ek wil 'n dieper verhouding hê met die Vader? Dan moet ek en jy Jesus beter leer ken. Dis wat die vers sê. Wil jy beter verhoudinge met die Vader? Word beter bekend met wie die Here Jesus is. Grawe jou in die Nuwe Testament in. Leer wie is die Here Jesus, want Jesus wys vir jou wie die Vader is. Deur die Here Jesus kan ek en jy die Vader leer ken. So 'n verhouding met die Vader begin deur om Jesus aan te neem. En dis 'n basiese boodskap wat ons gereeld hier sê. As ek nie Jesus aangeneem het as my verlosser nie, dis wat ons in Johannes 1 vers 12 lees. As ek nog nie 'n volle oorgawe gemaak het aan die Here Jesus nie, is daar nie 'n manier om die Vader te ken nie. Dis die enigste manier, want ons kan Jesus net ken deur die Vader. So wie is Jesus? Jesus is die Seun van God. Nommer 2. Wie is Jesus? Is julle reg? Jesus is van die begin af by God en is self ook ten volle God. Nou julle sal nou die drie eenheid het ons hieroor gepraat, maar ons vat dit 'n bietjie verder. Iemand het eendag 'n opmerking gemaak en gesê en my die vraag gevra, maar wanneer het God vir Jesus geskep? En ek wil dit nou gou hê julle moet verstaan, Jesus is nie geskep nie. Jesus is reg van die begin af by die Vader. Sê net saam met my van die begin af. Oké, okay, so Jesus is nie geskep nie, en wat ek in jou ook moet verstaan is, Jesus is nie soos die Jehovah getuies sê, hy is net goddelik nie, maar hy is self ook God, en dis die belangrike punt hier. In Johannes 1 vers 1 tot 2, lees ons, in die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God, en hy is reeds van die begin af by God. So ons het nou hier, die woord was by God, die woord was van die begin af daar, en dan lees ons verder aan, en die woord het vlees geword. Nou ons het nou hierna gekyk, maar wat ek jy hier moet verstaan is dat nie net was Jesus in die begin reeds daar nie, Jesus het die Vader gehelp om alles te skep wat vandag bestaan. Om die waarheid te sê, die Vader het deur die Here Jesus alles gemaak. In Kolossense 1 vers 16 lees ons, God het deur hom, dis deur die Here Jesus, alles geskep wat in die hemel en op aarde is. Alles wat ek en jy kan sien, alles wat ek en jy kan beleef, wie van julle hou van die natuur? Wie van julle hou van die natuur? Gister was ons 'n bietjie by Atlantiese duine, ons het daar lekker gaan ry. Party van ons het lekker gevlieg. Was 'n wonderlike dag gewees. Ek wil jou nooi as jy 'n 4x4 het of jy het 'n fiets wat jy kom saam volgende keer. Dani, waar is jy? Sal jy weer vir ons reël? Dan moet ons meer mense saamvat. Dit was lekker om daar te wees. Dit was lekker om dit te ervaar. Maar so ek hou ook van die natuur. Ek hou van verskillende goed. En dit alles het die Here gemaak. Hy het dit alles gemaak en hy het deur die Here Jesus gemaak vir ons om te waardeer. Nou, Jesus is nie 'n nagedagte nie.
baie mense, omdat ons Jesus net in die Nuwe Testament lees, veronderstel, Jesus het maar hier begin. Maar Jesus was van die begin af daar. En dis die punt wat ek wil duidelik maak. Jesus is nie 'n skepsel nie. Okay, het julle daai ding? Kan ek aangaan van hierdie punt af? Wie is Jesus? Jesus is van die begin af daar, maar hy self ook God. Nou kom ons by nommer 3. Wie is Jesus? Jesus is ons verlosser. Nou gaan dit 'n bietjie ernstiger raak. Want om te sê Jesus is ons verlosser is 100% waar, maar is nie 100% waar vir almal van ons wat hier sit nie. En daai vraag moet gevra word. Johannes 14 vers 6 sê, Jesus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Sê gou weer die woord, niemand? Niemand, nie ek nie en nie jy nie. Sê gou vir die ou langs aan, nie ek nie en nie jy nie. Sê dit hardop, nie ek nie en ook nie jy nie. Ok, so niemand van ons kan nie. So, en Handelinge 4 vers 12 sê Petrus in sy preek, hy sê dit nog verder, hy sê, hy, dis Jesus, bring die verlosser, en niemand anders nie, daar's geen, sê geen, daar's geen ander naam op hierdie aarde gegee, waarby 'n mens verlos kan word nie. Geen ander naam nie, net in die naam van Jesus. En dis belangrik, dat as ek gered wil word, as ek gered wil word van myself, as ek gered wil word van my sonde, dan is daar net een manier, daar's net een manier, en dis deur die Here Jesus. Ek kan nie gered word, jy kan nie 'n goeie genoeg lewe leef, om jouself te red nie. Jy kan nie genoeg geld gee, vir die kerk, vir die werk vir die Here, vir Unichef, of vir die SPCA, om jouself te red nie. Daai laaste een was 'n grapie, hoor? Maar dit is nog steeds die waarheid. Ok, en jy kan die mooiste mooi doen, jy kan die goedste goed doen, daar's niks wat ek en jy kan doen om onsself te red nie. En weet julle hoekom is dit so? Want ek en jy is al twee van geboorte af volslae sondaars. En as ek die vlees nie keer nie, al is ek 'n kind van die Here, sal dit, as ek my vlees het los, sal dit altyd terug neig na sonde. En dis hoekom ek en jy 'n verlosser nodig het. En daai enigste verlosser is die Here Jesus. Hy het aan die kruis gesterf en deur om hom aan te neem, gaan ons volgende week praat oor die Heilige Gees, ontvang ek die Heilige Gees, want ek en jy is nie sterk genoeg om op te staan teen sonde nie. Ek en jy kan dit nie doen in ons vlees nie, want ons vlees wil die hele tyd teruggaan na die gopse en die gate en sonde gaan doen. Wie van julle kan eerstehands ondervinding sê amen daarop? Ok, dis hoekom ek die krag van die Heilige Gees nodig het, maar ek kry dit slegs deur om die Here Jesus aan te neem as verlosser. En nou kom ons by 1 Johannes 1 vers 12, en dis die vraag wat ek wil vraas, het jy al Jesus aangeneem as jou verlosser? Het jy op 'n punt gekom in jou lewe wat jy op jou knieën neergeval het en gesê het, Here, ek weet, ek is 'n volslae sondaar en ek het U redding nodig. Het jy op daai plek gekom wat jy besef het hoe verrot jou lewe is sonder die Here? Ek sê altyd by 201 hierdie illustrasie en daar kan ek dit nou weer hier sê. Hierse kan ek julle 'n riddel gee. 'n Raaisel, daar's hy. Kan ek jou 'n raaisel gee? Is jy reg vir 'n raaisel? Wie van julle hou van raaisels? Ok, hier is 'n moeilike raaisel, dit gaan jou waarskynlik vir die volgende 2 weke besig hou. Maar blaf 'n hond omdat hy 'n hond is? Of is hy 'n hond omdat hy blaf? Ek kan voel hoe gaan die temperatuur op in die plek. Die CPU's is alles besig om te werk. Dink jy, stem julle saam, al blaf 'n hond nie, bly hy 'n hond? Met ander woorde, sou die hond vir watter onverklaarbare rede sy stembande verloor en nie meer kan blaf nie, bly hy 'n hond. Stem julle saam? Nou, ek wil hê ek en jy moet hierdie ding verstaan. Ek is nie van wese 'n sondaar omdat ek sonde doen nie. Die sonde is maar net die resultaat van die aard wat die probleem is. Ek doen sonde omdat ek van geboorte is 'n sondaar. Die sonde, dis hoekom party mense groot sonde doen, party honde blaf harder, hulle dieper blaffe, woef. Woef, en ander, woef, woef. Julle wat Maltese poedeltjies het en Yorkse terriers, woef, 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 woef. Nou kyk, maar al blaf hy glad nie, soos die varkhonde. Hy staan net daar. Jy durf nie ingaan nie, hy vreet vir jou op, maar hy staan daar. Okay, hulle is almal ewe hond. En net soos ons almal ewe sondaar, al doen van ons groot sonde, en nou omdat my sonde nie so groot is soos 'n ander ou se sonde nie, wat doen ek? Ha, ek is 'n goeie mens. Hoe weet ek dit? Want ek is nou die maatstaf en daai ou lyk baie slegter as ek. Wie van julle ken ten minste een ou wat slegter is as jy? Nie eers ten minste een persoon nie. Julle is op die regte plek, hoor.
En om net bly terugkom. Nou, hier is die punt wat ek wil maak is, dis omdat ons so verlore is in ons sonde, ek kan myself nie red nie. Die ding is, as ek besig is om te verdrink, dan het ek iemand nodig om my te red. Ek kan myself nie red nie, dis die punt van om te verdrink. Ek is besig om te verdrink, omdat ek myself nie kan red nie. As ek myself, niemand gaan daar in die water en sê, alright, ek gaan nou verdrink, ek kan eindelijk swem, maar ek sê lus vandag om te swem, so ek gaan verdrink. Stem jy saam? So, jy is besig om te verdrink, jy is in hierdie benauwde penarie, omdat jy jouself juist nie kan help nie, en jy het iemand anders nodig, om vir jou die reddingsboei uit te gooi, en Jesus Christus is daar die reddingsboei, wat vir jou uitgegooi word, jy moet hom net aangryp, jy kan jouself nog steeds nie red nie, die aksie wat ek en jy het, om aan die reddingsboei vast te gryp, as daar nie reddingsboei was, het jy niks gehad om aan te gryp nie, God gooi vir my, jou en, my en jou Jesus Christus uit, en ek en jy moet hom aangryp, die aksie van aangryp, is tweeledig, geestens, ek bely, ek is verlore, as die reddingsboei langs my drijf, en ek sê, toe maar, ek is ok, gaan ek verdrink, al hang die reddingsboei, en dis wat baie mense doen, Jesus is uitgegooi vir hulle, Jesus is in die kruis gestel, en God roep hulle, sê, ek wil jou red, gryp, en sê, ek het nie die redding nodig nie, en ek is hier rarig besig om te verdrink nie. Baie mense is daar. So ek het die belydenis gedeelte nodig om te sê, ek weet ek is verlore en ek moet gryp. En dis die tweede aksie, die gryp is die aanneem en wegdraai van my ou lewe af. Nou, Johannes 10 vers 9 sê, ek is die deur, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word. En dis die belangrike ding hier, daar is nie 'n ander manier om gered te word nie. En dis wat ek wil onderstreef vanoggend, daar is nie 'n ander manier nie. Daar is nie. Sê gou, daar is nie. Daar is nie 'n ander manier nie. So wie is Jesus? Jesus is ons verlosser. Maar die vraag wat ek jou nou wil vra is Jesus werklik jou verlosser? Kom ons kyk na die volgende punt. So nummer 4, wie is Jesus? Jesus is ons Here. In Handelinge 2 vers 36 sê Petrus, die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, hy praat met die Jode, Here en Christus gemaak. Dit is interessant. Het jy het al raak gelees dat het so gestel word? Here en Christus. Nou sien vir ons spreek die Here aan as Here. Dit is vir ons gewone spreektaal, nie? Maar ons weet nie wat beteken die woord Here nie, ek gaan nou vertel. En ons gebruik die woord Christus, maar ons is ook nie altyd seker wat beteken die woord Christus nie. So ek gaan dit nou vir julle gou opdeel, dat jy weet wat die name van Jesus is, en dalk moet jy dit neerskryf iewers. So, wat is die name van die Here? Wel, ons lees, hy is die Here Jesus Christus. Jy al gehoor, Paulus praat baie daarvan, daar word baie na Jesus verwyster, spesifiek in hierdie forum, hy is die Here Jesus Christus. Sê gou saam met my, die Oké, okay, maar sê dit allemaal saam toe. 1, 2, 3. Die? Nou oké, okay, kom eens kyk, wat sê jy as jy dit sê? Want jy sê iets. So die eerste een wat jy sê is, jy praat van Jesus. Nou Jesus kom van die Hebreërs, Joshua of Joshua soos ons het ken, wat eintlik maar net beteken God red. Julle sal onthou die engel het aan Josef verskyn en gesê, Maria gaan in 'n kind in die wêreld bring en julle moet hom? Julle moet hom Jesus noem. So dit is 'n opdrag van God gewees, dat hulle hom Jesus moet doen. En dis 'n belydenis van wat God doen, God red. Maar dis nie al nie, Jesus het nog 'n naam, en dit is ons noem hom Here. Nou die Griekse woord Kyrios, vir Here is wat slawe hulle eienaar genoem het, Heer of Here. Maar daar was 'n probleem gewees, dit het 'n godsdienstige kant ook gehad. Want die keisers wou gehad het, die mense moet hulle aanbid. Die keisers het hulle laat aanbid. So hulle het baie keer, Nero is veral bekend daarvoor, dat hulle, jy kon net 'n kospermit gekry het as jy hom Here genoem het. So daar was plekke permitte uitgereik en dan moes jy gekom het. Soek jy jou permit? Adrian, soek jy kos vanaand? Ok, nou sê, die keizer is Here, moet dit nie sê nie. En dan moes jy sê, die keizer is Here, dan kry jy jou permit. Vir meeste mense was dit nie 'n probleem nie, want die Grieke het in elk geval 'n klomp gode gehad, behalwe die Jode, hulle was vrygeskeld, want hulle het geweet, die Jode, hulle kop haak uit, jy kan hulle nie dwing om meer gode te aanbid nie, so hulle was vrygeskeld. Nou, hierso, het die Christene vir hierdie naam, vir die naam Here, het hulle gesterf. Hulle het gesterf, want hulle het geweier om die keizer Here te noem, en hulle was vervolg. En Nero het hulle op palen gesit, met teer gesmeer, en in die brand gesteek, omdat hulle nie wou sê, die keizer is Here nie, want hulle gesê, ons het net u in Here, en dis die Here Jesus. En dan Christus, wat die Hebreeuwse woord vir Messias is, dis die gesalfde, en dis wie Jesus is. Hy is die Christus, hy is die gesalfde, hy is die een wat deur God gestuur is, hy en hy alleen, hy is die enigste ene. Nou, hiermee wil ek afsluit.
Ek wil jou vinnig terugvat. Jy is saam met my in daai kamer. Jou naam is Thomas vanoggend. En jy het gesê vir die disippels, as ek nie my vingers in sy hande kan sit nie, as ek nie my hand in sy sy kan druk nie, weier ek volstrek, ek weier om te glo. En hier is ons saam om te bid, en jy kom maar, jy glo nie eintlik mee nie, maar jy kom maar, en hier is ons bid saam, en die volgende oomblik vul God sy heerlikheid in hierdie vertrek, en hier staan Jesus lewensgroot met die wonde in sy sy en in sy hand, en wat doen Thomas? Hy bely, Jesus, U is my Here en my God. En dis 'n oorgawe, ek wil jou vanoggend vra, het jy al daai oorgawe gemaak? Toe Jesus in die kruis was, voordat was hy verneder. Hy was verniel, hy was vermink en hy was vermoor. En dit het Jesus gedoen, sodat ek en jy vanoggend hier kan sit en daai belydenis kan doen. Dat ek en jy kan bely, hy is wie hy sê hy is. En ouens, hier is die belangrike ding. Die Here roep my en jou. Jesus het nie 'n wishy-washy offer gebring aan die kruis nie. Hy het alles, maar alles, sê net alles. Hy het alles op die tafel gesit om my en jou te red. Ek en jy kan nie met 'n halfgepoetste Christenskap na die Here toe kom nie. Ek is jammer ouens, ek moet dit vir julle sê, ons kan nie, ek en jy kan nie 'n wishy-washy geloof hê nie. Ek en jy kan nie sê, ag wel, ons sal maar vir die Here leef, maar doen dit op my terme nie. En julle, ons doen dit nie so blaatant nie, ons doen dit baie meer subtiel. Ek sal vir die Here leef wanneer ek kans kry. Ek sal vir die Here leef wanneer my werk dit toelaat. Ek sal vir die Here leef wanneer dit vir my gemaklik is. Maar julle, die Here Jesus het nie aan die kruis gesterf omdat dit vir hom gemaklik is. Jy kan iemand amen sê daarop. En daarom ouens, ek wil volgende vir jou sê, weet jy, soos wat Jesus vir sy disippels gesê het, is dit my voorreg, eer en verpligting om vir jou te sê, Jesus verwag vanoggend van jou en van my om jou kruis op te neem en hom te volg. En te sê, Here, nie al kos dit my lewe nie, Here, hierdie kos my lewe en ek lê my lewe vrywillig af, daar's niks van Johan Delport oor in hierdie lewe wat ek vir myself terughou nie. Daar is niks vir myself oor nie. Al wat mag oorbly is dit wat soos die Here Jesus lei. En dis die vraag wat ek jou vanoggend wil vra, is jy op daai punt? Paulus sê ek skaam my nie vir die Here nie. Ek skaam my nie om vir die Here te leef nie. Ons moet op 'n punt kom dat ons osself nie meer skaam om vir die Here Jesus te leef nie. Ons moet dit kan publiek uitvat. Want weet julle wat is die realiteit? Ek en jy moet skaamteloos en roekeloos vir Jesus lewe. Dis die enigste kans wat daai wêreld het om van Jesus te hoor. Ek wil hê jy moet dit andersom hoor. Dis hoekom die Here van jou alles vra. Dis hoekom die Here nie 'n halfgepoetste Christenskap aanvaar nie. Hy doen dit nie. Hy aanvaar dit nie. En ek gaan dit nou vir julle sê, hier is dalk 'n moeilike ding en ek gaan afsluit op hierdie moeilike punt. Ek gaan julle huis stuur met 'n moeilike ding. Is dit oukei met julle? Asseblief ja, sê. Hier kom die moeilike deel. Op die einde van die dag as ek en jy voor die Vader verskyn, gaan die Vader ons een vraag vra. En dit is wat het jy met my seun gemaak? Wat het jy met Jesus Christus gemaak? Het jy hom aanvaar of het jy hom verwerp? Baie Christene aanvaar Jesus met hulle monde, maar hulle aanvaar Jesus nie met hulle leefstyl nie. Ek praat so dat die mic het nie kan hou nie. Is hy nou beter? Beter? Oké, okay. Kan julle my nou hoor? Is dit beter? Oké, okay, ek hou hom hier. Ons is amper klaar. Hou net uit, Jaco. Dankie vir jou, Jaco. Oké, okay, so dis die finale vraag wat ek en jy voor die Vader gaan. Dis waarop dit neerkom. Op daai dag gaan ons sê, wat het ek gemaak? Het ek maar 'n halfgepoetste Christenskap gegee? En hierso dit gaan afspeel. Is julle reg hiervoor? Matteus 7 vers 22 tot 23 is die basiese vers, basies dit. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here. Baie sal daardie dag wanneer hulle gesterf het hier op aarde voor die Here kom staan en sê, "Maar Here, Here, ons was elke Sondag in die kerk en ons het gesing haleluja. Ons het in die band gespeel. Ek is mal oor ons band. Ek vat net 'n voorbeeld. Ek het dalk gepreek. Ek het al hierdie wonderlike dinge gedoen, Here. Here, Here, dis wat hier staan. Here, Here, maar ek ken nie, ek weet alles, ek het in sonnaskool het ek geleer, ek ken Simpson, ek ken die 10 gebooie en die 10 pla, wie van julle kan die 10 pla opsê? En dan sê die res van die vers, dan sal ek openlik vir hulle sê,
gaan weg, want ek het julle nooit geken nie. Ek wil jou huis stuur met 2 vrae. Die eerste vraag is, ken jy Jesus? En dis dalk 'n maklike vraag, want hierdie is 'n vraag wat jy jouself kan vra, is hoeveel kennis het ek van die Here? Ken ek die Here Jesus? Ja, ek ken hom. Ek ken hom. Maar dis die een helfte van die vraag. Die ander helfte van die vraag is, ken Jesus jou? Ken Jesus jou? Ouens, ek wil ons moet hierdie rarig ernstig en diep oorweeg, want as ek 'n halfgepoetste Christenskap op die tafel sit, dan is die realiteit dat ek en jy daardie dag voor die Here gaan staan en die Here gaan sê, ek het jou nooit geken nie. En ek wil nie hê jy moet 14 jaar in hierdie kerk gesit het en elke week kom en elke week huis toe kom en sê, maar Johan, jy het my nooit gesê nie. Jy het my nooit gesê nie. Ek wil ten minste sê, jy moet vanoggend dit hoor. Die realiteit is, as ek 'n halfgebakte Christenskap, as ek bly vashou aan dit wat ek dink van myself en my waardevol is en myne is, en ek gee nie oor vir die Here Jesus nie, dan is hierdie die realiteit. Die Here vra nie baie nie. Hy vra alles. Nou, ek gaan vanoggend vir jou gebed doen. En ek gaan 'n geleentheid gee vir jou om, Cornay, jy kan maar vorentoe kom. Ek gaan vir jou geleentheid gee om te reageer, soos altyd. En ek wil hê, dalk, ek weet nie waar jy is nie, dalk is dit die eerste keer, dalk is dit die tweede keer, dalk is weet jy wat, ek sal liever dat jy elke Sondag opstaan en sê, Here, ek wil opnuut vir U oorgaan, ek wil opnuut vir U lewe, maar ek wil vir jou vra, jy moet hierdie boekie deurwerk. Hierdie is die eerste stap. Hierdie is die eerste tree wat jy moet neem, as jy sê ek wil die Here dien. En as jy nog nie hierdie boekie gedoen het nie, dan vra ek jou nou, kry vir jou boekie in die voorportaal en gaan werk om deur in jou eie tyd. Laat my weet jy doen dit, want ek wil hê jy moet seker weet dat daardie dag as jy voor die Here staan en dat jy gaan sê ek ken die Here Jesus, maar ek weet hy ken my. Kom ek bid vir jou. Vader, ek kom dankie vir hierdie oggend. Here, en dankie dat ons hierdie boodskap kan hoor, Here, uit die woord uit. Uit die woord uit en besef, Here, die realiteit is, dat het nie die seun gestuur om op die kruis te sterf, sodat ons halfgebakte Christenskap kan leef nie. Here, die Here Jesus het op die kruis gesterf om ons te red. En dan moet ons leef soos gered is. Ons moet anders lyk. Ons kan nie lyk soos hierdie wêreld nie. En Here, dit is so partykeer, en met partykeer, en ek doen dit self, en ek kom bely dit vanoggend voor die Here, dan wil ek so graag vir U lewe, maar ek wil nog so graag vir myself lewe. En Here, ons is vanoggend hier en ons moet hierdie ding regkry voor U, want ons is 'n weermag wat gebruik moet word in die koninkryk. En partykeer, Here, is ons so behep met ons eie dinge dat ons eintlik traksie verloor van wat werklik belangrik is. En ek kom vra vanoggend, Here, kom oortuig deur ons Heilige Gees dat Jesus werklik die enigste weg is, en dat U werklik alles van ons vra, U eis van ons, om ons kruis op te neem, en Jesus te volg. En Here, as daar mense vanoggend is, wat vir watter rede dit nog nie gedoen het nie, of het ophou doen het langs die pad, kom vraag dat U die oortuigwerk in ons harte sal kom doen, dat ons het vanoggend weer sal opneem en sal volg. Nou, ek wil vanoggend vir jou spesifiek bid, en ek gaan jou laat opstaan daar waar jy is, want dalk, ek weet nie, dalk het jy lou geword, dalk het jy koud geword, dalk het jy dit nog nooit gedoen nie, maar dalk is jy ook vanoggend wat jy voor die Here kom sê en sê, Here, ek wil werklik my kruis opneem en Jesus volg, ek wil in Johan Delport, en wat ook al jou naam moet gekruisig wees, ek wil hierdie reddingsboei aangryp, en wil ek jou 'n kans gee om op te staan, want ek wil vir jou bid. Ek wil vir jou bid vanoggend, as jy sê, Here, ek wil gekruisig wees. Ek wil gekruisig wees. Ek wil vir jou bid vanoggend. Dankie vir julle wat opstaan. My gebed is dat die Here vir julle sal seën dat hierdie kruis hartlike pad sal wees waar die Here jou lewe so verander dat jy nooit weer jouself sal herken nie en dat jy net Jesus in jouself sal sien. Voordat ek bid, is daar nog iemand wat wil opstaan? Dan kom ek bid vir julle. Vader, U sien ons harte, alles lê oop en bloot voor U.
Here, ons wil gekruisig wees. Ons wil ons kruis opneem en nie volg. Here, daar mag niks van myself oorwees nie, net Jesus. En ek kom vra, kom seën vir ons. U weet wat in elkeen van ons harte opgaan en die wat opgestaan het spesifiek, Here. Of het is dat hulle bietjie lou geword het of dit 'n eerste reaksie is, Here, kom vra dat u werklik die werk sal klaarmaak, daai gryp aksie, Here, na Here Jesus, dat u dit sal volkome maak deur die Gees. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê Amen. Amen. Ek wil julle vra om te staan. Ek wil julle vra om te staan. Ons gaan die volgende lied sing. Terwyl Cornelie regkry, wil ek jou herinner. Hierdie is die volgende tree. Hierdie is die volgende tree. Kry hierdie boekie, werk om deur. As jy sê, maar ek soek iemand om saam met my deur te werk, dan wil ek hê jy moet vir my 'n kaartjie invul. Ons maak 'n plan, maar ek wil hê jy moet die boekie doen. Kom ons loof en prys die Here. Dankie, Cornelie.